vir my is Vadersdag, Moedersdag, Vrouedag, Valentynsdag ensovoorts alles 'n klug. Niks anders as 'n geld maak foefie nie. Hoekom? Want elke dag moet jy jou vader en jou moeder kan lief hê en eer volgens die riglyne bepalings van God se woord. En ouers, die woord sê, moenie julle kinders so behandel dat hulle opstandig word nie, maar maak hulle groot met tug en vermaning soos die Here dit wil. Elke dag is jy veronderstel om mekaar lief te hê volgens die woord in Matteus 22 vers 36 tot 40. Daar staan geskrywe, meneer, vra hy, wat is die grootste gebod in die wet? Jesus antwoord hom, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met jou hele verstand. Dit is die grootste en die eerste gebod. En die tweede wat hiermee gelyk staan is, jy moet jou naaste lief hê soos jouself. En hierdie twee gebooie is die hele wet en die profete saamgevat. Baie van ons medebroers en susters in die Here Jesus Christus beskou die Sondag as hulle Sabbatdag van die Here. Dadelik is geleenthede soos hierdie 'n struikelblok vir hulle, 'n temptasie om in sondes te verval en in sondes te lewe. Daar word uitgeëet, funksies gehou, persente gekoop. Ons mense besef nie wat ons doen nie. Alles gaan oor geld, alles gaan oor buitensporige pryse. Ek het nou die dag met Valentynsdag 'n rooi roos met die koste van R40 wat hulle mense vra vir een roos, R40 vir 'n rooi roos op Valentynsdag. Dit is wat hulle jou vra, dit wat 'n roos jou kos op Valentynsdag. Dit is niks anders as uitbuiting nie. Die woord sê in Levitikus 19 vers 13 en Deuteronomium 25 vers 16, jy mag nie jou naaste uitbuit en hom beroof nie. Die Here jou God het 'n afskie van almal wat oneerlik is en ander bedrieg. Hierdie mense teer op baie sensitief, op 'n baie sensitiewe saak, naamlik liefde en omgee. Baie van ons het al reeds geliefdes aan die dood afgestaan, ouers, vaders en moeders, selfs kinders wat reeds die tydelike met die ewigheid verruil het. Hierdie tipe dae is baie sensitief, dis seer, ongemaklik, baie wil nie daaroor praat nie. My innige simpatie met almal van julle. Ek weet hoe dit voel. Ek het ook al 'n ouer, 'n vriend, 'n familielid en kollega aan die dood afgestaan. Net God kan 'n gebroke hart weer terug aan mekaar sit. Vrouens word geslaan. As ons kyk na wat rondom ons aangaan, vrouens word geslaan, hulle word verkrag, hulle word mishandel, hulle word betas en gemolesteer, hulle word misbruik, hulle word geskei, hulle word verwerp. Baie van hulle word aan hulle eie lot oorgelaat. Baie van hulle word misbruik vir geld en vir mag en natuurlik reklame advertensies. Hoeveel van ons kinders word sonder 'n vader figuur groot? Hoekom? Want baie van ons mans is te sleg om verantwoordelikheid te vat vir hulle dade. Hulle het geen respek vir vrouens en vir kinders nie. Kyk hoeveel aborsies is daar. Kyk hoeveel weeskinders is daar. Kyk hoeveel egskeidings en gebroke huisgesinne is daar. Kinders is die roem van God se koninkryk. Mense weet nie waarmee hulle dobbel nie. Daar staan geskrywe Eksodus 22 vers 22. Iemand wat 'n weduwee of 'n weeskind veronreg sal deur die Here self doodgemaak word. Het jy geweet dat 'n kind, al is hy of sy hoe klein, al is hy of sy ongebore binne die baarmoeder, presies weet wat rondom hulle aangaan? Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe Lukas 1:41 tot 45. Net toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in Elisabeth se moederskoot beweeg en sy is met die Heilige Gees vervul en het hard uitgeroep: "Geseënd is jy onder die vroue en geseënd is die vrug van jou moederskoot. Waaraan het ek te danke dat die moeder van die Here na my toe kom? Kyk, net toe die geluid van jou groet in my ore klink, het die kindjie in my van vreugde beweeg. Gelukkig is sy wat glo dat in vervulling sal gaan wat die Here vir haar gesê het."
Daar's 'n absolute groot verskil, my liewe broer en suster. Luister mooi almal wat vandag na my luister. Daar's 'n absolute groot verskil tussen liefde en welis. Dit is twee verskillende dinge. Baie van ons mans, vrouens, baie van ons jong seuns en selfs dogters waardeer nie wat God vir hulle gegee het nie. Ons maak mekaar seer. Ons kyk nie na mekaar nie. Die mensdom het liefdeloos en onverdraagsaam geword. Die mens het sy eie grootste vyand geword. Kyk hoe verarm is die mensdom. Hoekom? Want waar God nie is nie, is Satan baas. Ons mense lewe of God en sy woord nie bestaan nie. Vir baie van ons het Christenskap in 'n godsdienstige ritueel verander. Ons speel kerk. Ons speel met God se genade en maak van Jesus se kruisdood 'n bespotting. By baie van ons het die liefde verkoel. Dis absoluut die waarheid. Die sondige natuur binne ons het baie van ons tot 'n val gebring. Satan hou lekker partytjie in Suid-Afrika en selfs in die hele wêreld rondom ons hier buite. Kyk hoe veel kinders word gebore buite die eeg, buite die huwelik. Dadelik is daar 'n vloek oor die pa, oor die ma en die pasgebore baba. Ons mense verstaan dit nie. Ons praat alles goed, alles onder die vaandel van Christenskap. Môre is nog 'n dag. Môre gaan dit miskien sleg met jou. Môre raak alles net te veel vir jou. Dan kry alles en almal die skuld. Behalwe jy jouself. Jy maak keuses en besluite sonder die Here. God het nie gesê nie. Hy moet net alles aanvaar. Waar God nie is nie, is Satan baas. Hoor vandag die woord van die Here. Daar staan geskrywe Deuteronomium 23 vers 2. Niemand wat gebore is uit ontoelaatbare geslagsgemeenskap mag lid van die gemeente word nie. Selfs nie so 'n persoon se tiende nageslag nie. Dit was voor die wet, dit was voordat Jesus Christus gekom het. Dis hoe streng hulle daaroor was. Hosea 2 vers 3 en 4 gee die Here ook vir my om met julle te deel. Ek sal my nie oor haar eerste kinders ontferm nie, want hulle is buite egtelike kinders. Hulle moeder was 'n prostituut. Sy het swanger geword omdat sy haar skandelik gedra het. Sy het bly sê, ek gaan na my minnaars toe. Dit is hulle wat sorg dat ek brood en water, wol en vlas, olie en drank het. Dan gee die Here ook Hosea 5 vers 4 en vers 7. Hulle dade maak dit vir hulle onmoontlik om na hulle God toe terug te keer. Want 'n hoergees het by hulle pos gevat en hulle is nie meer aan die Here toegewy nie. Hulle was ontrou aan die Here, want hulle het buite egtelike kinders verwek. Hy gaan hulle binnekort vernietig. Binne 'n maand gaan hy hulle gesaaides verwoes. So dit is baie duidelik dat God nie 'n voorstander is vir buite egtelike verhoudings en seks en kinders wat buite die eeg verwek word nie. Daar is genade. Daar is tweede kanse, ja. Daar is barmhartigheid. Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie. In gees, of sal ek sê, in geen ander naam behalwe in die naam van Jesus Christus is daar genade en vergifnis vir jou sondes nie. My raad aan elkeen wat vanoggend na my luister is bekeer. Draai terug na die Here toe. Enige sonde vergewe, behalwe as jy die Heilige Gees laster. As iemand iets teen die Seun van die mens sê, kan dit hom vergewe word. Maar as iemand iets teen die Heilige Gees sê, kan dit hom nie vergewe word nie. Nie in hierdie bedeling nie, en ook nie in die toekomstige nie. Om 'n moeder te wees, is 'n absolute seën van God af. Dit is die grootste geskenk wat enige vrou, enige meisiekind in die lewe kan ontvang. Daar's absoluut niks groter as dit nie. Die volmaakte siklus, 'n lewe vir 'n lewe, twee is beter as een. Ek het soveel respek vir 'n vrou. Ons man sal nooit verstaan wat dit werklik beteken om 'n lewe binne jou te voel groei en beweeg nie. 'N Ma sal haar lewe prys gee, haar vuiste stomp beklei vir haar kinders. Met seer, met pyn, met soveel emosie en passie is hulle in die wêreld ingebring. Baie van ons mans, baie van ons jong seuns en dogters besef dit nie. Ons waardeer dit nie. Dit is iets baie baie spesiaal. Daar staan geskrywe Spreuke 18:21. Wie 'n vrou kry, vind geluk en geniet die goedheid van die Here. Pragtige woorde. Kinders is 'n geskenk van God af.
Die Bybel leer vir ons dat God ten volle beheer is oor lewe en dood, oor swangerskappe. Hoor jy, ek wil dit weer sê, kinders is 'n geskenk van God af. Die Bybel leer vir ons dat God ten volle beheer is oor lewe en dood, oor swangerskappe. Hy is ten volle beheer oor wie kinders ontvang en wie nie. Alles deel van sy perfekte wil en plan vir die wêreld. Julle hoor wat uit my mond uitkom. Ek gaan dit nou staaf en bevestig met die woord. Daar staan geskrywe, Prediker 11:5. Net so min as wat jy kan verstaan hoe gees en liggaam, gees en vlees by mekaar uitkom in die skoot van 'n swanger vrou. Net so min kan jy die werk van God verstaan. Hy doen dit alles. Genesis 20 vers 17 en 18. Maak toe jou oë luister. Abraham het toe tot God gebid en hy het vir Abimelek gesond gemaak, ook sy vrou en sy slavinne, en toe kon hulle weer kinders hê. Dit was nadat die Here elke vrou in die huis van Abimelek daarvan weerhou het om kinders te hê. Die Here het dit gedoen oor wat gebeur het met Sara, die vrou van Abraham. Hoor julle, God is in beheer wie hy kinders gee en wie hy nie kinders gee nie. Hoe kan ek sê, die baarmoeder wat hy open om kinders te ontvang en wie nie. God is in totaal en al beheer. Nog 'n skrif wat die Here vir julle gee. Genesis 29 vers 31. Toe die Here sien dat Jakob nie vir Lea lief het nie, het die Here vir haar kinders gegee terwyl Rachel kinderloos gebly het. Jy sien, God is in beheer. Dis alles vrug en seën. God besluit vir wie gee hy wat en op watter tyd volgens sy perfekte wil. Definitief, God is totaal in alle beheer. Is nie ons wat so goed is nie, is God wat genadig is en ons seën met wat God se perfekte wil en plan vir ons is. Nog 'n skrif wat die Here gee, Genesis 30 vers 22 en 23. God het op Rachel ag geslaan en haar gebed verhoor. So het sy het gebid tot die Here vir swangerskap. Hy het haar nie langer kinderloos gelaat nie. Sy het swanger geword en 'n seun in die wêreld gebring. En toe sê sy, God het my skande weggeneem. So God is in beheer vir wie hy kinders gee. Dit wat ek deur hierdie skrifte wil aan julle openbaar. Hy is ten volle in beheer. In die boek Rigters, in die Ou Testament, lees ons hoe Samson gebore is uit 'n onvrugbare vrou. Hy is vir 'n doel en 'n rede geskape. God het hom bemagtig om 'n sekere werk vir hom te doen. Hy mag nie wyn of bier gedrink het nie. Sy hare mag ook nie gesny geword het nie, want hy was van geboorte af aan God gewy. Manoag was die pa van Samson. Daar staan geskrywe, Rigters 13 vers 1 tot 5, hoor die woord van die Here. Die Israeliete het weer gedoen wat verkeerd is in die oë van die Here. En hy het hulle 40 jaar lank oorgegee in die mag van die Filistyne, van die vyand. Daar was 'n man uit Sora, uit die stam van Dan. Sy naam was Manoag. Sy vrou was kinderloos. Die engel van die Here het aan haar verskyn en vir haar gesê, jy is nou kinderloos, maar jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring. Jy moet jouself goed oppas en nie wyn of bier drink nie. En ook nie iets onreins eet nie. Trouwens, jy is reeds swanger en jy sal 'n seun in die wêreld bring. Sy hare mag nie geskeer word nie, want die kind sal van sy geboorte af aan God gewy wees. Hy sal die Israeliete begin red uit die mag van die Filistyne, uit die mag van Satan, uit die mag van die vyand. Ons lees ook in die boek Lukas in die Nuwe Testament hoe dieselfde opdrag homself weer eens afspeel met die geboorte van Johannes die Doper. Elisabet was ook onvrugbaar en sy en Sagaria was al in 'n ver en hulle gevorderde leeftyd. So hulle was al oud, hulle was in geseënde jare. Sagaria was die pa van Johannes die Doper. Hoor die skrif, hoor die woord. Lukas 1 vers 5 tot 7. En natuurlik vers 11 tot 17, maak toe jou oë, luister na hierdie skrif, na hierdie woord. In die tyd van koning Herodes van Judea was daar 'n priester met die naam Sagaria uit die diensgroep van Abia. Ook sy vrou het van Aaron afgestam en haar naam was Elisabet. Hulle was albei getrou aan die wet van God en het onberispelik al die gebooie en voorskrifte van die Here onderhou. So hulle was goeie mense gewees, hierdie twee mense.
Hulle het geen kind gehad nie, omdat Elisabeth onvrugbaar was. Buitendien was albei reeds op vergevorderde leeftijd. Toe verskyn daar aan die rechterhand van die wierookaltaar een engel van die Here aan hom. Sagaria het geskrik toe hy hom daar sien staan en hy het baie bang geword. Maar die engel sê vir hom, moenie bang wees nie, Sagaria, want jou gebed is verhoor, so hy het ook gebid tot die Here, want jou gebed is verhoor. Jou vrou Elisabeth sal aan jou 'n seun skenk en jy moet hom Johannes noem. Hy sal 'n bron van blyskap en vreugde vir jou wees en baie sal bly wees oor sy geboorte, want hy sal groot wees in die oë van die Here. Wyn en bier sal hy glad nie drink nie, en reeds van sy geboorte af sal hy met die Heilige Gees vervul wees. Hy sal baie uit die volk van Israel laat terugkeer tot die Here hulle God, en hy sal voor die Here uitgaan in dieselfde gees en krag as Elia, om vaders en kinders met mekaar te versoen, om ongehoorsames op die regte pad terug te bring en om so vir die koms van die Here 'n volk voor te berei. Is dit nie pragtig nie? Vir God, luister, luister wat ek sê vandag, vir God is niks onmoontlik nie. Hy is die God wat wonderwerke en tekens doen. Hy is gister, vandag, môre altyd dieselfde. Sy almag ken geen perke nie. Ons lees in die boek Lukas hoe Jesus, die Christus, die Messias, ook gebore is uit die maagd Maria. Jy kan enige meisjekind, enige vrou vra wat 'n maagd is. Dis onmoontlik vir hom swanger te word as sy nie met 'n man gemeenskap het nie. 'N Bonatuurlike wonderwerk, omdat Maria nog nooit met 'n man geslagsgemeenskap gehad het nie. Jesus se pa was God, ons hemelse Vader. Jesus is die seun van die allerheilige God, wat deur die krag van die Heilige Gees binne Maria se moederskoot verwek is, gees op vlees. Deur die krag van die Heilige Gees is Jesus verwek in Maria se moederskoot. Hoor die skrif, hoor die woord wat die Here gee, want dit wat uit my mond uitkom, moet ek kan staaf en bevestig met die woord. Lukas 1 26 tot 35 en dan ook vers 37. In die 6de maand van Elisabeth se swangerskap het God die engel Gabriël gestuur na 'n maagd in Nazareth, 'n heilige vrou natuurlik, suiwer, heilig, skoon, net uit rein in 'n dorp in Galilea. Sy was verloof aan Josef, 'n man uit die geslag van Dawid. Die naam van die maagd was Maria. Toe die engel by haar kom, sê hy, ek groet jou begenadigde, die Here is by jou. Sy was verbuisterd oor die woorde en het gewonder wat die begroeting tog kan beteken. Die engel sê toe vir haar, moenie bang wees nie, Maria, want God bewys genade aan jou. Jy sal swanger word en 'n seun in die wêreld bring en jy moet hom die naam Jesus gee. Hy sal groot wees en die seun van die Allerhoogste genoem word. Die Here God sal hom die troon van sy voorvader Dawid gee en hy sal as koning oor die nageslag van Jakob heers tot in ewigheid. As sy koningskap sal daar geen einde wees nie. Maar Maria sê vir die engel, hoe is so iets moontlik? Aangesien ek nog nooit omgang met 'n man gehad het, sy het nog nooit seksueel verkeer met 'n man nie. Die engel antwoord haar, die Heilige Gees sal oor jou kom en die krag van die Allerhoogste sal die lewe in jou wek. So dit is gees op vlees, dis die krag van die Allerhoogste, dis die Heilige Gees wat Jesus binne Maria se baarmoeder verwek. Daarom sal die een wat gebore word heilig genoem word, die seun van God. Niks is vir ons God onmoontlik nie. Hier's 'n boodskap vir elke vrou wat vandag na my luister, vir elke jong meisiekind wat begeer om 'n baba te hê, om swanger te kan word. Die van julle wat nie kan swanger raak nie, die van julle wat kinderloos is, hoor vandag die woord van die Here. God is in volle beheer oor lewe en dood. By hom is absoluut niks onmoontlik nie. Vertrou onvoorwaardelik op God se perfekte wil en plan vir jou lewe. Moenie 'n obsessie van swangerskap maak nie. Die Satan sal elke geleentheid uitbuit tot voordeel van sy koninkryk. Bid met geloof. Bid dat God se perfekte wil en plan in jou lewe sal geskied. As God jou wil seën met 'n lewe, sal hy dit doen. Alles volgens sy perfekte wil en tyd.
God se tyd is nooit te vroeg, nooit te laat nie. Vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Sy tyd is altyd perfek. Vir hom is een dag soos 1000 jaar en 1000 jaar soos een dag. Nooit te vroeg, nooit te laat nie, altyd perfek. Los alles in God se hande. Hy is God en hy is in beheer. Sal wil God jou geloof toets. God wil sien of jy op die water kan stap sonder enige twyfel. God wil sien of jy hom onvoorwaardelik sal dien, hom onvoorwaardelik sal vertrou deur lewe en dood. Loof God en prys God in goeie en slegte tye. Daar's soveel kinders hier buite wat weesgelaat word, soveel kinders wat aangeneem, verwerp en selfs geaborteer en weggegooi word. Vir elke vrou is daar 'n doel en 'n rede op aarde. Die Satan is vir soveel hartseer verantwoordelik. Vir God is elke kind kosbaar en belangrik. Party vrouens, jong meisies, wat deur nie die kinders wat God vir hulle gegee het nie. Alles die werk van Satan natuurlik. Dit is een van die grootste redes hoekom God van ander vrouens gebruik maak om daardie eenste kinders te versorg, te beskerm en groot te maak. Ek gee graag 'n voorbeeld van sulke tipe vrouens in die Bybel. Daar staan geskrywe, jy sien die Here laat dit wat uit my mond uitkom, dat ek dit met die Bybelstawe bevestig. Exodus 2 vers 1 tot 10. 'N man uit die stam Levi was met 'n Levitiese meisie getroud. Die vrou het swanger geword en 'n seentjie in die wêreld gebring. Toe sy sien hoe mooi hy is, het sy hom 3 maande lank weggesteek. Langer kon sy nie wegsteek nie. Daarom het sy vir hom 'n busie mandjie gekry en dit met klei en met pik dig gemaak. Sy het die seentjie daarin neergelê en dit tussen die riete aan die kant van die Nou gesit. Sy suster het op 'n afstand gaan staan om te sien wat met hom gebeur. 'N dogter van die farao het afgegaan Nou toe om te swem en die jong meisies wat haar vergesel het aan die kant van die rivier geloop. Toe sy die mandjie tussen die riete sien, stuur sy haar diensmeisie om dit te gaan haal. Met die oopmaak sien sy dit is 'n seentjie en hy huil. Toe kry sy hom jammer en dink dit is seker een van die Hebreëse seentjies. Sy suster kom sê toe vir die farao se dogter, mag ek vir u 'n vrou gaan roep, 'n Hebreëse vrou met 'n pasgebore baba, dat sy die seentjie vir u kan laat drink. Die dogter van die farao het haar geantwoord, ja goed. Die meisie het toe die seentjie se ma gaan roep. Toe beveel die farao se dogter die ma, neem hierdie seentjie en laat hom vir my drink. Ek sal jou daarvoor betaal. Die vrou het die seentjie geneem en vir hom gesorg. Toe hy oud genoeg was, het sy hom na die dogter van die farao toe gebring, wat hom as haar eie aangeneem het. Sy het hom Moses genoem, want het sy gesê, ek het hom mos uit die water gehaal. Elke kind het die reg op lewe. Kinders is die roem van God se koninkryk. Doen wat Jesus ook gedoen het. Behandel elke kind of dit jou eie is. God kyk wat binne jou hart aangaan. Hy weet wat jy wil vra nog voordat jy dit gevra het. Vertrou God vir sy perfekte wil en plan vir jou lewe. God is in volle beheer oor die dag van môre. Hy weet hoe lyk dit oor 'n dag, oor 'n maand, oor 'n jaar. Hy weet tot wanneer Jesus Christus weer afkom. Ons dien 'n lewendige, almagtige, alomteenwoordige God. Ons dien nie 'n klip nie. Bid wat Jesus Christus in die tuin van Getsemane gebid het. Vader, U wil, nie my wil nie. Bid dit in Jesus Christus se naam. U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie, U wil nie my wil nie. Dat U perfekte wil in my lewe geskied. Staan dan sterk in jou geloof. Bly gefokus en moenie jou oë van Jesus Christus afhaal nie. God doen nog steeds wonderwerke. Wondertekens en wonderwerke. Hy is nog steeds gister, vandag, môre altyd dieselfde. Vertrou op God. Nie op pille of op mense en dokters nie. Hulle is nie God nie. Hulle is mens, darms en pens, net soos ek en jy. Ek weet van tientalle vrouens wat alles in die boek probeer het om swanger te raak, maar kon dit nooit regkry nie. Later in hulle lewens het dit vanself gekom. 'N wonderwerk, 'n plan van bo af. Al wat God van jou verwag is geloof, niks anders nie. As dit sy perfekte wil en plan is vir jou om swanger te raak, dan sal jy swanger raak. Geen bose mag sal dit ooit kan keer nie.
God is nie verlore nie. Hy het altyd 'n plan B. Ons het dit gesien met Moses toe die Satan opgeëis het van die Here om Moses se lewe te neem. Het God klaar 'n plan B gehad. Hy het klaar die gedagte in Moses se vrou se gedagtes in haar hart geplaas om sy seentjie se vooruit af te sny en dit teen Moses te druk en dadelik was hy onder die beskerming van die verbond. God is nie verlore nie. Hy het altyd 'n plan B. Hy is die God wat die onmoontlike moontlik kan maak. Hy is die God wat 'n see kan oopkloof. Hy is 'n God wat 'n pad vir jou deur die see kan uitlê, geestelik en vleeslik. Daar staan geskrywe, roep my aan. Ek sal jou antwoord en jou vertel van groot onverstaanbare dinge waarvan jy nie weet nie. Jeremia 33:3. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teespoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting. Jeremia 29:11. Ons weet dat God alles ten goede laat meewerk vir die wat hom liefhet en die wat volgens sy besluit geroep is. Romeine 8:28. Die Here ken elke vrou se swaar kry. Hoor julle wat ek vandag sê? Elke vrou se swaar kry. Hy gee vir my die skrif Genesis 16:11. En toe sê die engel van die Here ook nog vir haar: Kyk, jy is swanger. Jy sal 'n seun in die wêreld bring. Jy moet hom Ismael noem, want die Here het van jou swaar kry gehoor. Is dit nie wonderlik nie? God ken jou hart. God ken die diepste, donkerste geheim van elke persoon, elke siel op hierdie aarde se harte. God ken jou swaar kry. Hy weet wat diep binne jou hart gaan en hy hoor jou gebede. Hy hoor jou roepstem. Hy hoor jou roepstem. Staan vas op jou geloof. Hoor wat ek vandag vir jou sê, staan vas op jou geloof. Bly gefokus. Isak het 20 jaar gewag vir die Here om sy gebed te verhoor dat sy vrou Rebekka sal swanger raak. 20 jaar. Hoor, dit wat uit my mond uitkom, staaf en bevestig ek vir jou. Vandag Genesis 25 vers 20 tot 26. Hoor die woord van die Here. En toe Isak 40 jaar oud was, het hy met Rebekka getrou. Sy was die dogter van Betuel, 'n Arameer uit Padam Aram, en 'n suster van Laban, die Arameer. Isak het tot die Here gebid oor sy vrou, want sy was kinderloos. Die Here het sy gebed verhoor en sy vrou Rebekka het swanger geword. Die kinders het in haar teen mekaar gestap, en toe sê sy, "Waarom gebeur so iets met my?" Sy het toe die Here gaan raadpleeg en hy het vir haar gesê, daar is twee nasies in jou, twee volke uit jou sal van mekaar geskei word, een sal sterker wees as die ander, die oudste sal die jongste dien. Toe Rebekka haar kinders in die wêreld bring, was dit tweelingseentjies. Die eerste is gebore, rooi vol hare soos 'n veljas, en hy is Esau genoem. Sy broer is na hom gebore en die se hand het aan Esau se hakskeen vasgehou. Hy is Jakob genoem. Isak was 60 jaar oud toe hulle gebore is. Hoe lank het hy gewag vir Rebekka om swanger te word? 20 jaar. Alright, so baie belangrik. Ons kan God nie aanjaag nie. Sy perfekte wil en plan en tyd moet in ons lewens geskied. Jy kan bid, jy kan dit vir God gee. En moenie obsessie daarvan maak, jy sê dit vir hom gee, God leer my altyd volhard in jou gebede, maar bid altyd dat my perfekte wil geskied. En dit is my raad vandag aan elke vrou, elke jong meisiekind wat sukkel om swanger te word, wat nog nie kinders het nie, wat begeer om 'n kindjie te kan hê, om 'n baba te kan hê. Dis my raad vandag aan jou. Volhard in jou gebede, maar bid dat God se perfekte wil in jou lewe geskied. En loof en prys God in goeie en in slegte tye. Moenie obsessie daarvan maak. Jy moet ook nie jou vertroue in mense stel en pille en dokters en spesialiste nie. Vertrou vir God. Lukas 1:37, vir hom is niks onmoontlik nie. Vertrou vir hom. Jy kan sien in die skrifte wat ek gee, lewe en dood, swangerskap is totaal en al in die hand van God. Die Here ontferm hom oor die wat na hom roep, die wat onvoorwaardelik op hom vertrou. En die skrif wat die Here daar gee is 1 Samuel 2 vers 21. Die Here het hom oor Hanna ontferm en sy het swanger geword en nog 3 seuns en 2 dogters gehad. Ondertussen het die seun Samuel voor die Here groot geword. Die Here ontferm hom oor die wat na hom roep,